Oké, so vir vandag se sessie het ons 'n balster nodig en twee foams en kombers. So kom staan in Tadasana in die middel van jou mat. Binnenkant van jou voete goed af, lengte al die pad deur ruggraat na die plafon. Rol die skouers goed terug. Hou die sleutelbene wyd. Pike stryk terug na jou ruggraat toe. En bring jou hande in Atmanjali Mudra. Raak nou bewus van jou asemhaling. Laat jou asemhaling effens verdiep. Maar nie forceerd nie. So met elke inasem raak het 'n bietjie langer. En soos wat jy uitasem, hou het net lank en uitgestrek, ontspanne. So begin met een oom, so net diep inasem. Asem al die pad uit. En dan een gevolg deur die oom. No. Bring jou hand om te sak langs die sye. Maar die bors gelig. En dan maak jy oor stadig oop. Ok, so, staan in die voorkant van jou mat. Ons gaan begin net vir opwarming. Surya Namaskara Asana A. So, Tadasana. Ons gaan die eerste ene stadig doen. Asem in. Uitvastasana. Strek jou arms op. Met lengte aan die voorkant van jou lyf. Lank af vorentoe. Strek jou arms vorentoe so die afkom. Uttanasana. So ons is nou net hier so halfpad Uttanasana. Kry die bene om te ontspan. Hou die knie opgetrek. Hakke is swaar, agterkant van die bene goed oop. Kry die glutes om te ontspan. Hou die buik gelig in alle tye. Naaltjie kom af na jou tone toe. En dan volg die bors. Hou die sleutelbene wyd. En dan as jy op jou maksimum is, laat die kop net afhang. So eers op die laaste oomblik kry lengte in die agterkant van jou lyf ook. Asem weer in en stap terug na Adimukhasanasana. So vir die eerste ene soms het Adimukhasanasana ook hier insit. Net om gewoon te raak aan die gewig op ons hande. Van die kant van die arms, stoot weg. Bobene trek jou terug na die muur agter jou. Kry lengte langs die sye, soos vir die buik nog steeds gelig bly. Kry na die skouers afgrond toe. Rol die buitenkant van jou arms af na die grond toe ook. En dan kom vorentoe na 'n plank posisie. Kry die heupe laag. Maar die buik bly gelig, bene is reguit. Kyk vorentoe, rol die skouers terug soos wat jy afkom. Stadig beheerste Chaturanga Dandasana. Hou die bene reguit, buik gelig. En dan inasem. Uit, Mukhasvanasana. Hou die buik terug. Lengte langs die sye. Stoor die binnenkant van die hande af, grond toe. Hou een ligte gevoel in die bors, wye sleutelbene. Stadig terug. Adimukhasvanasana. En dan stap weer vorentoe. Asem in. Asem uit. Uttanasana.
strek naar je arms vorentoe soos wat jy opkom. Uit vasasana. Uit asem. Terug naar tadasana. Ons gaan nou die asem begin volg, so asem in. Uit vasasana, uit. Uttanasana, in. Halve Uttanasana, buig die bene. Uit asem, Chaturanga. Asem in. Uit Vimukkasvanasana, asem uit. Ademukkasvanasana. Buig knie met een inasem. Vorentoe Uttanasana. Asem in. Uit Vastasana. Uit Tadasana. Asem in. Uit. Asem uit. Uit. Asem in. Aarde. Buig die knie. Chaturanga. Asem in. Uit. Asem uit. Ademka. Buig die knie. Asem in. Uttanasana. Asem in. Uit Vastasana. Uit. Tadasana. Asem in. Doe dit mooi beheers. Uit. Uttanasana. In. Aarde. Buig die knie. Chaturanga. Asem in. Uit. Asem uit. Ademhoeken. Buig die knieën. Kijk voor en toe. Uttanasana. En. Uit Vastasana. Uit. Tadasana. En. Krijg lengte. Uit. Hou die lengte. Uttanasana. Kijk voor en toe. Buig die knieën. Asem uit. Chaturanga. In. Uit Vimukha. Uit. Ademhoeka. Buig die knieën. Asem in. Uttanasana. Asem in. Uit. Uit. Tadasana. Laatste ene. Asem in. Lengte. Uit. Uttanasana, asem in. Voor en toe, buig die knie. Chaturanga met uit, asem. Asem in. Uit Vimukha, asem uit. Ademhoeka. Buig die knie, kijk voor en toe, met in, asem. Uttanasana. Asem in. Uit Vastasana. Lang uit, asem. Terug naar Tadasana. Krijg weer lengte. Alle pad. Deer die ruggraat. Hou die buik terug. So ons gaan vandaag van hier af die staande posities doen. So hou die lengte. En dan stap die linkerbeen terug. Asem diep in. Hou die lengte. Uit. Uttita Trikonasana. Hou die lengte aan die voorkant van die lijf. Binnenkant van die been is goed af. Voorbeen. Voorste been se heep. Snij diep in. Linker heep. Rol oor die lijf. Soos wat die rol gebeur, hou jy die binnenkant van je voorste voet af grond toe. Asem in, kom alle pad op. Kijk voor en toe, en dan stap voor en toe, Tadasana. Asem in met lengte, uit, rechterbeen kom terug. Hou die lengte aan die voorkant van je lijf, ons weet wat toe ons gaan, voorste heup snij diep in, en ons kom af. Uttita Trikonasana. Hou die lengte aan die voorkant van je lijf.
Linked aan die linkerzij. Beide knieën is opgetrek. Rol nou die rechter rib oor. Hou die linkte aan die binnenkant van die voorbeen. Awesome in. Al die pad op. En dan stap voor en toe. Probeer die stap so precies as moontlik doen. En stadig. En voel die beweging in jou heup. En soos wat jy die gewig skuif. Awesome in, lengte. Uit, buig nou die rechterbeen, stap die linkerbeen terug. Vier op het ras na 1, na 2. Linkerheup snij diep in. Hou een gevoel van lig van onderaf. Maar hierdie voorste been is mooi 90 grade hoek. Hou die buik gelig en terug. Vat nou hier die rechterheup terug. Van die voorlies. Al die pad om die rechter knie. Glute is actief. Probeer het so beheers as moontlik te hou. Awesome in. Uit. Stap terug. Tadasana. So kry die beweging in die heup. Awesome in, lengte, uit, weer op het ras en na 2. Hou die buik nog steeds mooi gelig en terug, stuik jy kom een klein beetje in, en dan het jy die beweging op die bene, so al die pad van die binnenkant om, na die glutes. Die arms vloei net uit die skouers uit, maar hulle bly actief, so die tricep hieronder bly nog steeds actief. Hou die lig in die heup van die pelvis van onder af en hou die 90 grade hoek aan die voorkant. Awesome in, uit, beheers, terug voor en toe, tadasana. Kry net weer die symmetriese posisie, lengte, asem diep in, uit asem, linkerbeen kom terug, weer in 'n weer bedras na 2 posisie. Kry die agterste heup om mooi in te sny, gewig aan die buitenkant van jou linkervoet, asem diep in. Hou die lengte aan jou regtersy en kom dan vorentoe af. Uthita Parsvakonasana. Hou die lengte aan jou regtersy. Linkerheup kom nog steeds oor. Maar nou is al een mooie reguitlyn van die buitenkant van jou linkervoet al die pad na jou linker vingers. Hou steeds die rotasie van die voorste been uit na jou arm toe. Asem in. Keer op het ras na 2. Asem in. Uit. Stap voor en toe. Beheers. Terug na Tadasana. Kry weer een mooi lang, evenredige posisie. Hou die buik terug, versprei. Asem in, uit, rechterbeen terug. Weer op het ras na 2. Asem in, uit. Hou die Parsvakonasana. Hou die lengte aan die linkersy. En vind nou die lijn al die pad van die buitenkant van jou rechtervoet na die punte van jou rechterhand se vingers. Boonste heup rol oor en terug. Linker knie teen die arm vas.
Asem in. Virabhadrasana 2. Asem in. Uit. Stap vorentoe weer. Tadasana. Asem in. Uit. Stap die linkerbeen terug. Virabhadrasana 1. Arms net langs die saie. Hou die jippe. Kry eerst die jippe mooi gelijk. Laat hulle vorentoe kyk. Hou die buik gelig terug. En kry die stuikje een klein beetje in. Linkerjip kom vorentoe. Rechterjip terug. Kry die 90 graden hoek van die knie. Pas op dat die knie nie ver vorentoe oorval nie. Haas my arms op. Kyk nou op. Na die vingers. Rol die skouers terug. Bring die kop weer op. Arms kom af. En stap vorentoe. Tadasana. Diep in. Uit. Rechterbeen kom terug. Weer op het Tadasana 1. Gebruik eerst die hande hieronder om jou heupe mooi regheid te kry. So, linkerheup kom terug, regterheup kom vorentoe. Hou die buik terug, styg hier in. Maas my arms op. En kyk op na jou vingers. Rui buig 90 graden. Arms kom weer af. En stap voor en toe. Terug na Tadasana. Stap nou weer die rechterbeen terug. Maar hierdie keer maak die voorste been reg uit. So ons is nou hier in 'n Vimanasana posisie. Hande weer op jou heupe, kom vorentoe, hou die buik gelig. Ons gaan na 'n paar Svottanasana toe. Sit eers jou hande hier voor die grond neer. Kry die binnenkant van jou voorste voet af grond toe. En trek die regterheup nou terug. Hou die buik gelig. Binnenkant van die linkerbeen rol terug na die muur agter jou. Asem diep in, kyk vorentoe. En dan met lengte. Asem jy af. Oor die voorbeen. Daar is 'n klein bietjie van rotasie oor hierdie regterbeen. So die buik diep. Asem in. Halfpad op. En dan kyk as weer al die pad kan opkom. Arms weer uit na die kante toe. En dan stap vorentoe. Tadasana. Kry weer lengte. Buik terug. Stuikie in. Asem in. Uit. Stap die regterbeen terug. Hou die hande op jou heupe. Kry die heupe mooi reg uit. Laat hulle vorentoe kyk. So die linkerheup kom terug, regterheup kom na vorentoe. Hou beide bene aktief, knie opgetrek. Hou die heeltyd die buik terug. Stuitjie kom 'n klein bietjie in. Arms uit na die kante toe. Arms op. Hou lengte aan die voorkant van jou lyf. Uit. Bring die arms vorentoe af. Hande op die grond. Hou die buik gelig. Laat die linkerheup nou diep terugkom. Binnenkant van die voorste voet af grond toe. Beide knieën opgetrek. Asem diep in. Kyk vorentoe. Uit asem. Span oor die voorste been. Linkerheup terug. Regterheup kom bietjie vorentoe. Na die binnenkant
van jou agterbeen jy terugtrek. So hy rol so half in na die muur agter jou. Dit gee vir jou stabiliteit al. Ten alle tye buik gelig, kry lengte langs die sy. Asem halfpad op, en dan met beheerste balans kom al die pad op, arms terug op, arms naar die kante toe, en dan stap voor en toe. Tadasana. Asem nou diep in, uit, soos wat jy afkom voor en toe, laat jou linkerheup op, so ons kom nou so af in een Virabhadrasana 3, maar die arms is op die heupe, hou die buik gelig, hou die achterste been actief, en kyk asof jy die linkerheup kan afkry grond toe, binnenkant van die staande voet goed afgrond toe. Asem weer terug op. Terug na Tadasana. Lengte aan die voorkant van die lyf. Styk jy 'n bietjie in, buik gelig. Asem in, hande op die heupe, regterbeen. Kom nou net agtertoe. Stadig en beheers. Kyk asof jy daai regterheup kan afhou die heel tyd. Regterheup bly aktief. Staande been. Reg uit. Hou die balans. Kyk vorentoe as jy kan. En dan kom terug op. Beheers terug na Tadasana. So dit so half. Virabhadrasana 3, maar met die hande terug. Asem in, lengte aan die voorkant van jou lyf, laat die linker been weer op, maar soos wat jy afkom, sit jy jou regterhand op die grond neer, en maak die linker heup oop, in 'n Ardha Chandrasana. So hierdie is 'n klein beetje van 'n ander manier, van inkom in die posisie, hou die lengte langs in die sy, beide sye, val jou regter sy, terug, hou die buik gelig, beide bene is actief, staande been, binnenkant van die voet, goed afgrond toe. Dit geef jou die lengte aan die voorkant van die heupe, sodat die regter heup kan oorkom. Nou, stadig en beheers, laat die heup stadig afkom, en dan, soos wat ons in Virabhadrasana 3 teruggekom het, kom ons terugstaan in het Tadasana. Hou die buik gelig, kom weer af, soos wat ons in Virabhadrasana 3 gegaan het, totdat jy jou hand op die grond kan neersit, sit jou hand neer, en nou maak jy heup oop. Hou die regterbeen actief, linkerbeen knie opgetrek, maak oop, binnenkant van die staande been goed afgrond toe, hou die lengte aan jou linkersy. Lengte oor die voorkant van jou heupe. En nou, stadig weer af. Laat die heup stadig en beheers afkom. Hou die buik gelig. Lig jou hand van die grond af. Terug na Tadasana. Asem in. Utvastasana. Lengte aan die voorkant van jou lyf. Uit. Uttanasana. Voel nou die verskil tussen die kante van jou bene. As jy een bene een bietjie styf is, beteken dat jy werk hard aan daardie kant. So maak net 'n nota daarvan vir die toekoms. En probeer volgende keer, as jy enige van daai asanas doen, kyk hoekom dit so is. Asem in. By die knie, terug, Chaturanga. Hou die buik gelig,
Asem in. Uit om ook Svanasana. Vaite oor die vleer, oor die stetelbeene. Hou die positie. Knieën bly opgetrek. Lengte langs die sye buik bly opgetrek na die ruggraat. Asem in. Asem uit. Stadig en beheers. Terug na Adho Mukha Svanasana. Kry nou lengte aan die agterkant van die bene. Laat die buitenkante van jou heupe jou terugtrek. Ontspan die kop net af. Kom nou vorentoe na 'n plankposisie. Kry die heupe mooi reguit. So die hele lyf is nou mooi reguit. Kyk vorentoe. Hou die bors deurkom, hou die buik terug. Kyk nou weer afgrond toe. Binnekant van die hande weg. Vlerkies vyt uit mekaar uit. Hou die buik gelig. Hou die heupe laag. Buik bly terug, bene bly reguit. Stoot nou terug, adem ook al. Met die selfde gevoel, trek nou die rechterknie naar die neus. So ons is nou 'n plank, buik is diep. Stap terug, adem ook al. Kom weer vorentoe na 'n plank, maar die linkerknie op na die neus. Binnekant van die hande af. Terug, arm ook af. Knie so wyd as jou mat, asem in. Uit, groet toe net in mekaar, arm ook weer asem aan. Hou die arms ver vorentoe. Buik gelig, bou daar af na jou hakke toe en kry die skouers goed oop. So strek jou arms weg, laat die skouers kan ontspan. En 'n oop gevoel kry. Lamba Sirsasana, so hou vas jou hande, sit jou kop tussen jou hande, elleboog so buite so skouers, hou die skouers gelig en dan stap in en lig die bene op, hou die skouers mooi gelig, hou die oopte aan die voorkant van die skouers, gewrigte is goed af. En kry nou 'n ligte gevoel in die lyf. Buik bly terug. Bene aktief. Fokus net op die asemhaling. Hou die nek lank. Gestil. Tong bly terug in jou mond. Kakebeen is neutraal.
elke asemhaling een rokje langer. Skouders bly gelig. Voorkant van die bene mooi oop. Die gewrigte goed afgerond toe. Daarmee skouers die hele tyd te lig. Hou daar die oop gevoel aan die skouers. Hou die lengte in die lijf en dan laat gaan jou handen achter jou kop en kyk asof jy die achterkant van jou handen op die grond kan sit. Kyk asof jy jou hele gewrig op die grond kan kry, hou die lengte in die lijf. Hou die knie mooi reg uit, nek bly lank. Skouers bly gelig. Hou die skouers gelig en vat nou een arm na Salambasasana 2 toe. Kry die balans. Hou die lengte. En bring nou die ander arm by. Salambasasana 2. Nou steeds die skouers gelig. Stap nou die hande klein bykie in. Totdat die hande te mekaar is. Salambasasana 3. Hou die lengte, die lyf. Hou die skouers gelig. Hande weer terug. Salambasasana 2. Een been, een arm op beslag. Mukta Hastasana. So die arm agterkant van die hand op die grond. Arm lank. Aan haar arm. Kry weer lengte. Arm terug. Dan sal maar soos as van 2. En dan kom stadig af. Terug na Urdhva Virasana. Hou die buik gelig. Kry weer oopte oor die skouers. Ontspan die nek en lengte.
Hou die buik gelig. Stoot op. Adem ook eens van asana. Buig je knieën, kijk voor en toe. En nou spring deur, kruis die bene en kom sit in 'n Dandasana. Lengte aan die voorkant van je lyf, buik terug, sleutelbene goed wyd. Hou die knieën opgetrek. Hou die lengte aan die voorkant van die lyf. Knie bly opgetrek. Maak jou oë toe. En vind die lengte aan die voorkant van die lyf. En vind die balans al die pad op jou buitbene. Kry die lengte langs die sye. Soos wat die vlerkies op die agterkant van jou lyf kom. Binnenkant van die hande goed afgerond toe. Sleutelbene wyd. Kry nou lengte aan die agterkant van jou lyf. Met die oë toe is, kan jy goed voel. Waar is jy besig om saam te trek? Span die bovenbene af. Maak je oorna weer op. Hou die lengte aan die voorkant van je lijf. Hou vast beide kanten van je voeten. Ontspan die naalkie voor en toe. Agterkant van die bene goed oop. Kyk op na die plafon, soos wat jy sleutelbene wyer maak. Skouers op die agterkant van jou lyf rol. Hou die buik terug, lig. Ontspan die naalkie nader aan jou voete. Asem in. Hou die lengte aan die voorkant. Kry lengte oor die agterkant van jou boure. Voel asof jy staan op jou bene. Asem diep in en uit. Vorentoe Paschimottanasana. Hou steeds vas aan beide kante van jou voete. Buik bly gelig. Sit na die hande bo oor die voete. Is dit die buik gelig? Ontspan die voorkant van die heupe. Sit na die hande om die hakke. Hou die voorkant van die lyf lank, buik gelig. Hou nou die hande vas agter die voete. Elke asem raak jy langer aan die voorkant. Agterkant van die bene goed af. Lengte langs in die sye. Strek nou die arms ver verby die voete. Hou nou weer vas aan die groot tone. Hou die naalkie vorentoe, kyk vorentoe. Hou die buik gelig. En dan kom weer op, hou die buik terug.
Hou die lengte aan die voorkant van die lyf. En dan laat gaan die voete terug na Dandasana. Buig die knie. Sit die voete net so neer. So waar jou knie was basis. En dan gaan ons na aarde purvatanasana. So lig net die heupe af, op die grond, weg van die grond af. Lig die heupe op, kry lengte aan die onderkant van die lyf. Hou die buik terug. Binnenkant van die hande goed af. Span die agterkant van die lyf in lengte. Hang die kop agtertoe af. Vlerkies goed diep in die rug nou. So dis nou basis die teenoorgestelde wat ons gedoen het toe ons in 'n plankasana gestaan het, vlerkies wyd gemaak het. So nou rol die skouers terug, vlerkies kom diep in. Gebruik die bobene om jou te lig. Span die buik terug. Kom weer terug af grond toe met boude. Maak eers die bene weer reguit. Dan dasana. Lengte aan die voorkant van die lyf. Buig weer eens die bene waar jy in knie is basis. Sit hierdie keer die voete by mekaar. Asem in. Jy kom op, hou die buik terug. Aarde purvatanasana. Kyk om die heupe so hoog as moontlik te lig. Maak een been op 'n slag reguit. Ander been. Volledige purvatanasana. Hou die heupe hoog en dan kom af. Dandasana. Kry agterkant van jou boude goed oop, so sit mooi op jou boudbene. Kom vorentoe, sit die hande aan weerskante van jou bobene, net so onder jou knie. Hou die buik diep. Vlerkies kom nou weer wyd uit mekaar uit, en dan kyk as jy kan opstoot van hier af. Hou die buik diep. En dan kom weer af. Diep in. Uit. Paschimottanasana. Buig die knie, lig op. Aarde purvatanasana. Paar kom terug af grond toe. Kruis die bene in 'n swastikasana. Ontspan nou die heupe goed uit. Hou die buik terug. Sit mooi op jou buikbene. Ontspan die arms oor jou knie. Kry lengte langs jou sye. Soos wat die heupe ontspan. Afgrond toe. Kan weer oor toemaak. En fokus daarop om die knie afgrond te kry. Met lengte aan die binnenkant van jou bene. Die buik terug, lig in die bo-lyf. Maak jou oop. Vlieg nou vorentoe, hou die kruis van die bene soos wat hulle is, en kruis nou net die bene oor die enkels. Weer eens, buik is diep, terug, kry 'n ronding in die rug, sit jou hande net hier langs in die bo-bene, asem in, uit, lolasana. Kom af.
En dan van hier af skiet nou die bene vorentoe. So ons gaan weer Lolasana hê. Diepte in die maag. En dan skiet die bene vorentoe. En Lolasana. En Dandasana. So vir dit diepte in die maag kry. Hande moet goed wegstoot. En sit weer in Dandasana. Kom weer vorentoe, hande net achter die knie, buik is diep, asem in, uit asem, derde been op. Kom weer af grond toe, buig die knie, sit die voete net daar waar je knie was, asem op, Parvatanasana, aarde Parvatanasana. Af grond toe, kruis nou die bene ander kant toe om. So dit behoort nou jou minder gemakkelijke kant te wees. En kry weer lengte in die bolyf. Kry die heupe om goed uit te ontspan. En kan jou oë hier toemaak. Dank jou hele lyf, oor lyf en lengte. So vind die punte van jou buitbene en raak lank met jippe wat net ontspanne is. Buik, bly terug. Ontspan die knie af in lengte na die voete. Hou die buik gelig. Hou die oor weer oop en dan weeg vorentoe. Hou die kruis van die bene so wat het is, soos wat jy vorentoe buig, oorweeg. As jy enige knieprobleem het, maak jy vers in die bene reg uit. En kom sit net weer terug in die posisie. So die knie is naby mekaar, kruis is net hier by jou enkels en dan kry jy diepte in die maag, dieselfde gevoel met die bobene wat opkom. So wat ons nou gedoen het in Paschimottanasana toe ons opgelig het. Maar die gewig verspreiding is een klein beetje anders. So vlerkies is goed uit mekaar uit. Trek die binnenkant van die hande weg, ach van die grond weg soos jy opkom. So asem in, uit. Lolasana. Kom weer af grond toe. En dan hierdie keer gaan ons Lolasana, hou die voete so hoog op as moontlik, terwyl jy in Lolasana is, buik versprei, buik moet diep wees vir die voete om vorentoe te skiet. So ons gaan Lolasana en dan skiet ons die voete vorentoe na Dandasana toe. So vlekkies wyd, buik diep, asem in, uit asem, Lolasana en dan skiet die bene vorentoe. Terug na Dandasana. Asem in, uit, Paschimottanasana. Terug op, buig die voete weer, voete kom onder die knie, aarde, Parvatanasana. Kry nou weer lengte aan die onderkant van jou lyf. Buik val terug, gebruik die bobene. Af grond toe, en dan, soos wat ons hier sit, hande net achter die knie, lig op in een Paripurna Navasana. Hou die buik diep, maak die arms nou reg uit,
hou die stegelbene goed wyd en dan maak die bene reg uit. Paar die pure na wasse dan. Adem na wasana, hande agter die skouers, agter die kop. Hou die buik diep hierso. Lig weer terug op. Paripurna wasana. Verander die kruis van die vingers. Adem na wasana, hou die buik diep. Kom op. Paripurna na wasana. Terug af grond toe, Dandasana. Paschimottanasana, lengte aan die voorkant van je lijf. Ontspannen gevoel. Terug op, buig die knie. Voete onder die, waar die knie was. Ardha Parvottanasana. Maak je benen weer recht uit. Paripurna. Ach, Parvottanasana, normale. Terug af grond toe. Dandasana. Asem diep in. Uit. Paschimottanasana. Asem na halfpad op. En dan kom al die pad op. Dandasana. Trek met die linkerbeen agter die knie. Nou soos 'n Janu Sirsasana posisie. Maar maak seker jou heupe is mooi reguit. Hou vas aan beide kante van die voete. Rug is reguit, buik is diep, suig hierdie reguit been in jou heup in, diep in, hou die buik gelig, kry die bors vorentoe, rug bly reguit, en dan ontspan die kop net af. Maha Mudra. Fokus aan die buik gelig hou. Die lengte reguit terug. Kry lengte langs die sye. Ontspan die linkerheup goed. Maar die been bly goed afgrond toe. So die hele linkerbeen, regterbeen afgrond toe. En kry lengte oor jou nek, soos wat jy afkyk na jou knie. Hou die buik gelig. Volle lengte, bors beweeg op na jou ken. So die kop kan nou al die pad afsak na Jalandhara toe. Hou die rug reg uit. Laat gaan die voet, kyk vorentoe, laat gaan die voet. En dan maak je been weer reg uit. Sit net eers weer in 'n Dandasana. Voel net die symmetriese posisie. Voel die verskil tussen die heupe. Die rug. Rol nou die regterbeen uit. Sleep die knie uit na die kant toe.
van die voet teen die binnenbeen van die linkerbeen, kry die been goed af naar de grond toe. Beide buitbene is goed op die grond. Kry lengte hierso. Jeppe kyk voor en toe. Hou vast in die voet. Hou die buik gelig. Lengte aan die voorkant van die lijf. Blijk buik vol, die holte terug. Rok lang, al die pad dier die ruggraat. Die kop kan nou begin stadig sak. Hou die buik lig. Hou die rug reg uit. Hou die mudra met jou hande en jou voete, so die been is mooi reg uit. Daar is 'n tipe spanning al die pad deur jou hande en jou been en jou rug. Maar meer aan die voorkant as agterkant. So kyk as jy kan vat na die voorkant van jou lyf in plaas van agterkant. Asem die bors op na die kin. Soos vir die buik terugval. Gaan die voet, leg die kop terug na Dandasana. Bring nou jou balster nader. Ons het die twee foams en dan het ons ook een kombers. So, wat ons gaan doen is, ons gaan die een foam net hier onder die balster sit, soos dit. So vind ons een mooi sloupiesel. En dan, ek sit die ander foam maar net hier so vir lengte. Sodat ek nie, my kop nie achter afval nie. Dan, om my kop nog hoër op te kry, vat ons op kombers en ons vou hom net so dubbeld. So as ons dan gaan teruglê, gaan ons met ons skouers mooi teen die kombers lê. Die kop val nie agtertoe nie, as die kop agtertoe begin val, kan jy hierdie kombers net nog 'n bietjie rol of net nog ekstra vouings daarso sit. So ons kom sit hier voor die balster, net so vuis weg van die balster af, sodat die sacrum nie raak aan die balster nie, en daar is ook nie een groot arch op jou rug nie. Vat nou die boude na die hakke toe, en dan kry die laar rug lekker lang, hou die buik diep, ontspan die buik af, en dan lê ons terug. Kry nou hierdie kombers al die pad op, tot by die skouers. Kry weer eens een lengte op die laarrug. Kry die vlekjes goed onder die lyf. Maak seker die kombers is goed teen die skouers. En dan ontspan die knieën af na die grond toe. As het vir jou meer gemakkelijk is hier om iets onder die bene te sit, kan jy so maak. Hou die buik diep. Kry die lengte aan die binnenkant van jou bene. Ontspan die holte, die lage rug en lengte. Elke asem raak jy langer en breer. Elke uitasem ontspan jy jou heupe, lae rug, buik. Laat die oë oor die bors kyk.
rakende toe kom. En dan focus op jou asemhaling. So gaan uit die oulte deur al daardie punte. Elke asem breër. Elke uitasem val die hele voorkant van jou lyf af, grond toe, knie uit naar die kante toe. Sleutelbene waar raak wyd. Voete kan nou oopval hier so. Focus net op jou asemhaling. Die asem nou 'n bietjie verdiep. Oor weer oop. Hou die lengte aan die binnenkant van jou bene en gebruik jou hande
om die knie nader te vat. Sonder om op te kom, rol net af van jou. Van jou bolster af. Skuif die bolster. Al die supports net af van jou mat af. Hou die kalmte in die lyf en rol weer terug op jou mat. Asem diep in. Kry die vlerkies weer diep onder jou in. Jy het nou mooi wyte oor die sleutelbene. Pike plate diep. Asem in, uit, asem. Vir een been reguit op die slag. Hou die kalmte in die lyf. Diep in asem. Rol nou weer die bene uit. Arms uit. Oog kan weer toekom. En raak weer bewus van jou asemhaling. Hou die oopgevoel in die bors. Buik bly terug soos wat jy asemhaal. Maar weer bewust van jou asemhaling. Dat jou asem verdiep, asem al die pad op, tot in die bokant van jou longe, uit die buik diep. Die diafragma bly terug.
Pakkel naar je tone en je vingers. Buig je een been op een slag in. Span je larig in lengte. Buig je knieën in naar die bors. Trek je knieën in naar die buik diep. Span je de knieën af naar die bors. Diep naar de voorkant van je heup. Strek je rechterhand over je kop. Asem in. Met de uitasem rol net oor. Span het eers hier. Dan met je kop wat laatste opkom. Stoot jezelf op met je linkerhand. En kom sit. In enige gemakkelijke sittende asana. Hou die lengte in die bors, hou die kalm gevoel oor jou lyf. Hou die buik terug, steeds diafragma ontspanne. Bring jou hande in Atmanjali Mudra. Namaste.